My naam is Ivana Hartman en dit is my voorreg om vandag die goeie nuus met julle te deel dat ek die nuwe joernalis van die Nederduits Hervormde Kerk is. En dit beteken dat ek jou gemeente se verhaal wil hoor. Ons wil meer hoor van julle hartsprojekte, julle feesvieringe en hoe julle 'n verskil maak in jul gemeenskappe. Ons wil graag in samesyn as kerk hierdie kosbare oomblikke saam met julle vier. Ek glo dat ons op so 'n manier as gelowiges ook getuienis kan lewer teenoor alle mense oor die hoop wat in ons as die liggaam van Christus leef. Deur die opening van hierdie skatkis van ons kan ons mense daar buite se harte aanraak en die goeie nuus van die evangelie van Jesus Christus vier. Maar die uitvoering van hierdie visie maak staat op die samewerking van al ons gemeentes. En daarom hoop ek dat elke gemeente die vrymoedigheid sal hê om na my uit te reik en jul skatkis met ons te deel. Ons vra dus julle hulp om ons sigbaarheid as kerk in ons samelewing te versterk. Julle kan my gerus per e-pos kontak by goeienies@nhk.co.za. Ek sien uit om binnekort by jou gemeente te kom kuier.